gedank als je hier voorbij rijdt. Jouw levensdag vanavond voorbij. Kinders, 0 tot 18. Heb jij al ooit die sakabula gezien? Is jij bang? Is jij bang? Die sakabula gaan je vang. Nee man, sluit net die blerrie deur toe, as jy nie was Suid-Afrika. Wat? Strooi geskryf. Wel, jy's die direkteur, so jy moes geskryf het. Wie sin? Hi, my naam is Petrus. Wat kak is dit? Wel, jy beter sê is jou woorde. Hoop jy dit geleer? Waar is Leo nie? Dis seker wie laat soos altyd, weet ons. Daai gil nê. Ek het gesien, dit hop so op die dakke. Is vader Kersfees? Nee, dit is nie. Sterkte. Welkom. Hallo. Uiteindelik. Daar's 'n wyn op die tafel. Gooi vir jou vir 'n bietjie inspirasie. Slapkak. Regtig? Lekker ding. Gooi nog maar 'n glasie. Asseblief jy hou nie. Slapkak. Ek hoor net glas al binne is. Is jy alraai? Ja, dit is vir my. Ek het nou iets baie vreemd gesien. Niks, is jou voete en jou hande daarom nie gesny. Nee, dit is fyn, ek swaai. Jy. Jy het nog eers begin drink aan die slapkakkie en kyk hoe wat val jou al klaar die glase. Miskien moet ek begin drink. Ek dink ook so. Dankie vir ekskuus. So, ken julle woorde? Kom maar ouens. Ons het net 'n paar dae hoor voor dit showtime is en julle ken nog as julle woorde nie. Het julle ook eendag by die buite gesien? Ja, ou my woord, dit was so weird. Dit was soos in my gesig. Hy praat vir goed wat hop op die dakke. Seker die pasas. Dis die sakabula. Wat? Die sakabula. Asseblief. Dis 'n klomp ou mens toe. For real, ken julle dan nie van die sakabula nie? Telfons? Ja, toe ons klein was, het ons maas altyd vertel van die sakabula. Hy vreet jou op. Bla, bla, bla. Bra, gaan vertel jou tjol in distrik 6. Ag, shut up, man. As jy as klein kind stout was,
dan het die sakkebolle jou kom besoek. En as jy nie 'n goeie verduideliking het nie, dan het jy jou opgeëet. As dit waar was, het ek nooit tien gesien nie. Het jy dit al gesien? Ja, een van my vriende het. Ek gaan achter toe, hoef my veel video wys. In daai geval gaan ek wie... Stap jy saam met jou nie? Chommie, hy is agter. Pak man, hy sê ligte af terwyl ek pis. Nee man, hy sê foon gaan, hy is agter. Saks. Wat? Wat is gaan aan? Lyk asof Boela. Lyk asof jy die sakke Boela gesien het. Hier, wat daar. Dat jy al slapkak gesê. Jy het nog gesien. Oh, fuck. Okay. Dit is toe. Is jy bang? Is jy bang? Sakebola gaan jou vang.